28 April. Die skatte van God se genade is vir ons. Redding deur die rykdom van God se genade. In hom het ons verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade na die rykdom van sy genade, wat hy oorvloedig aan ons bewys het in alle wysheid en verstand. Efesiërs 1 vers 7 en 8. Christus het gekom om ons geesteskrag te verhef en te veredel, sodat ons in hierdie lewe nie verkeerd of vergeefs moet werk nie. Die Here Jesus het gekom om elke ernstige soeker na waarheid te versterk. Hy het gekom om die Vader te openbaar. Hy het sy aandag deur niks van die groot werk om die beeld van God in mense te herstel, laat aftrek nie. En ons moet besef dat dit ons groot en belangrike werk is om die goddelike ewebeeld te ontvang, om geskikte karakters vir die toekomstige lewe te bou. Ons moet die hemelse waarhede in ons eie lewens prakties toepas. Dan kan ons die ganse skat van die kennis wat ons geskik maak om soos God te lewe, saam met ons dra. Die kennis van God is so hoog soos die hemele, so breed soos die aarde. Net hulle wat die stem van God in die skrifte met hulle hoor praat, is ware leerlinge. Hulle sitter by die woord van God, want vir hulle is dit 'n lewende werklikheid. Hulle studeer, hulle soek na die verborgde skat. Hulle maak die gemoed en die hart oop om te ontvang, en hulle bid om hemelse genade om hulle voor te berei vir die toekomstige onsterflike lewe. Wanneer die hemelse fakkel in sy hand geplaas word, sien die mens sy broosheid, sy swakheid, sy hopeloosheid om self sy geregtigheid te bewerk. Hy besef dat daar in hom niks is wat hom by God kan aanbeveel nie. Hy bid dat die Heilige Gees, die verteenwoordiger van Christus, sy voortdurende gids moet wees, om hom in die hele waarheid in te lei. Alle kennis wat ons in hierdie proeftyd van die lewe verwerf, wat ons geskik sal maak om metgeselle van die heiliges in die hemel te wees, is ware opvoeding. Dit strek vir onsself en vir ander in hierdie lewe tot seën, en dit sal vir ons die toekomstige onsterflike lewe met al sy onverganklike rykdom verseker. Christus het 'n skathuis vol kosbare seëninge vir elke siel.